Hallo almal. Uit 'n koue, nat, reënerige Port Elizabeth. Dit is die toestand hoe dit hier lyk. Dit reën die afgelope paar ure en weens hierdie ongierige weer gaan ons leerders vir 2 dae nie eers skool toe nie, vandag en môre. Dit is hoe die toestand hier is. En terwyl ek hier in my kamervenster sit en oor my tuintjie kyk, sien ek dat hier is my roosboompie besig om rond te waai in die wind, want ek het nie na dit omgesien om dit te stit met 'n tou of iets om hulle stewig en regop te hou nie. En maar die plante daar aan die agterkant waar die groen seile is, daar aan die ander kant het ek so versorg gister, want ek het daar gewerk. Maar ek dink nou sommer aan ons omstandighede gedurende reën. Wanneer dit reën, is dit onplesierig om in die reën en in die wind rond te hardloop of rond te skarrel om dinge te doen wat ons moes gedoen het terwyl die weer gunstig was. Terwyl dit sonskyn en warm is, moet 'n mens maar kyk na al hierdie werkies wat aandag nodig het rondom die huis. Moontlik 'n dak wat lek, moet herstel word. Jou tanke, dromme of containers wat reggesit moet word wanneer dit reën, dat dit gereed en in plek is. En dan is daar ook iets soos ons diere. Ek dink sommer na ons hond wat 'n veilige beskutting het. Slaapplek is droog. Sy het eintlik twee hokke. So wanneer sy die een nie gunstig genoeg vind nie, kan sy oorstap na die ander hok toe. Maar ja, sorg maar dat julle diere veilig is. Droë lêplek. Want soos ek sê, dit is glad nie gunstig om in die reën en in die wind rond te gaan om dinge reg te sit nie. Maar vriend, hier waar ek in die venster sit, is dit koel. Die lug is vogtig. Dit is nat, dit is klam. Maar 'n les wat ons hieruit kan leer is: wees voorbereid vir ongure weer, dat alles tog maar in plek is. En wanneer daar sterk wind waai, sorg dat daar nie los voorwerpe of los apparaat of leë dromme of kanne op die werf rond staan nie, want u weet tog wat dit gaan veroorsaak. Dit gaan veroorsaak dat daardie voorwerpe, leë voorwerpe, gaan rondwaai. En wat as jy slaap in die nag en hier is 'n gerommel en 'n gerondvallery van goed? Wie is nou lus om in die koue en nat en wind uit jou warm bed op te staan om dinge buite te gaan fix wat jy reeds moes gefiks het terwyl die weer gunstig was? Maar laat dit met julle goed gaan, my nuwelinge, waar julle julle bevind. Julle is welkom. Ek is Maggie in die Ooskaap, Port Elizabeth, en my gereelde kykers, dankie dat julle elke keer terugkom om net in te loer of om te kyk waarmee ek besig is. Maar ek gaan vir julle op hoogte hou met die toestand van hoe dit is na die reën hier in Port Elizabeth. Laat dit met julle goed gaan en as jy tyd kan afstaan, subscribe, like, share.